Baie welkom by vandag se luistermeditasie in Koninkrykstyd. Dit is Woensdag 29 Oktober. Vandag gaan ons saam lees uit Psalm 65 en ons gaan dit lees uit die 2020 vertaling. Ek nooi jou om tuis te kom in hierdie oomblik van lig en lewe. Ek kies hierdie oomblik doelbewus. Ek maak my deur toe en my hart oop. Ek steek 'n kaars aan en ek word bewus van die flikkerende lig. Ek is dankbaar vir 'n nuwe dag, vir asem, vir 'n kans om die lewe opnuut aan te pak. Ek rig my gedagtes in gebed na die Here. Mag hy my lei deur sy woord en versterk deur sy gees om elke oomblik van my dag te wandel in sy lig. Grote God, aan U die eer. Heerlik is waar U regeer. Heilig U geregtigheid. Hemels is U majesteit. U wat alles onderhou, U is ewig en getrou. Amen. Ons lees saam Psalm 65. U laat die mense juig vir die koorleier, 'n psalm van Dawid, 'n lied. Aan U, o God, kom 'n lofsang toe in Sion. Geloftes moet betaal word aan U wat die gebed verhoor. Na U toe sal alle mense kom om hulle skuld te bely. Ons sondes het ons ingehaal, maar U maak ons daarvan vry. Dit gaan goed met die mens vir wie U uitkies en laat nader kom om in U tempel te bly. Laat ons die goeie dinge in die huis in oorvloed geniet, die goeie dinge in die heilige woning. In die trou antwoord U ons met kragtige dade, o God, ons verlosser, op wie ook die mense in afgeleë lande en op verre see vertrou. U is met mag omgewe. U laat deur U krag die berge vas bly staan. U laat die gedruis van die see, die geraas van die golwe, die rumoer van die nasies bedaar, sodat ook die mense in afgeleë lande ontsag kry vir die tekens van die mag. In die ooste en in die weste laat U die mense juig. U sorg vir die land en gee oorvloed. U maak dit baie vrugbaar. Die groot riviere is vol water. U laat die koring welig staan. Alles is U werk. U maak die ploegvore vol water en die kluite nat. U laat hulle sag word van die reëns. U laat alles welig groei. U kroon die jaar met U goeie gawes. Waar U ook gaan, is daar oorvloed. Daar is volop weiding in die woestyn, die bulte juig, die velde wemel van die kleinvee, die vlakte staan vol koring, hulle juig en hulle sing. Hierdie psalm kreun van oorvloed. Van Sion tot die huis van die Here, van mense in afgeleë plekke tot die ooptes van die see, van die ooste tot die weste, word daar gejuig oor wat God doen. Selfs die koring in hierdie psalm juig. En let op hoe konkreet beleef die digter God se betrokkenheid in sy wêreld. God sorg vir die land. God maak die grond baie vrugbaar. Die riviere is vol water. Die koring welig. Die geploegde lande is gereed vir die saailinge. Die jaar getuig van goeie gawes. En waar ook al die Here gaan, is daar oorvloed. Hoe strook hierdie oorvloed van die Psalm met jou werklikheid? Waaroor juig jy? Waarvan loop jou beker oor? Waar beleef jy God se goedheid en guns so in oorvloed? Meetbaar, tasbaar, sigbaar. My aanvoeling met die Psalm is om hierdie guns van God te vergeestelik. Daarin voel ek veilig en teologies verantwoordelik. Want andersins konfronteer die Psalm my met my gebrek aan geloof en vertroue in God se regte, egte betrokkenheid in my regte, egte wêreld. En dan kom skuil my ongeloof agter 'n weersin teen voorspoedsteologie, of dit word verbloem onder 'n ongemak met rykdom en oorvloed te midde van armoede en skaarsheid. Maar vir die digter van hierdie lied was die riviere, die landerye, die veekampe, die sagte reëns, die krag van die berge en die gedruis van die see, die direkte resultaat van die werke van die Here, van God se kom en gaan. Waar ook al die Here gaan, is daar oorvloed. Dig die psalmdigter. As ek moet raai, sal ek sê die digter was 'n boer. Of ten minste 'n tuinier. Of dalk was die digter iemand wat heelwat seisoene van droë rivierlope agter die blad het. Of 'n boerling van een van die afgeleë lande. Of 'n reisiger wat moes leer om God te vertrou in die onbekende waters van die verre see. Die Psalm soos dit opgeskryf is, sê vir ons die digter was Dawid. In plaas ons die vergrootglas op sy lewe, dan sien ons juis iemand wat die seer en die pyn en die droogte van droë seisoene goed geken het. So in die voetspore van Dawid. Kom ons sit vandag die teologisering vir eers op sy. Kom ons stap af na die rivier, of ons gaan sit in die tuin. Kom ons klim op tot by die koppie of die baken of die kruis. En vra vir die Here vir seën en voorspoed, vir vol riviere en damme, vir guns en genade. Kom ons bid vir die boere, die bankiers en die bouers, vir ons gade en ons kroos. Kom ons noem die strate van ons dorp by die name, van Paradyskloof tot in Palestina, van Josenberg vlakte tot die klaagmuur in Jerusalem, van die ooste tot die weste. Kom ons laat ons gebede soos 'n pelgrimreis langs die koördinate van die koninkryk en die konkreetheid van sy trou. Bid saam met my die Onse Vader. Ons Vader wat in die hemel is, laat U naam geheilig word. Laat U koninkryk kom. En laat U wil ook op die aarde geskied, net soos in die hemel. Gee ons vandag ons daaglikse brood en vergewe ons ons sondes, net soos ons die vergewe wat teen ons gesondig het. En laat kom ons nie in die versoeking nie, maar verlos ons van die bose. Want aan U behoort die koninkryk, die krag en die heerlikheid tot in ewigheid. Amen.